Salana en ek wil vir julle vertel wat het met my gebeur op 2018 se kindkamp. Ek het deur 'n harde tyd gesukkel in skool met bullies en maats wat nie met my wil maats maak nie. Maar toe ek in die kindkamp gekom het, het dit my geleer. Om met maats te connect en hoe om maats te maak. God het vir my met my gepraat in drome. Hy het vir my gewys wat dit beteken om 'n kind van God te wees. Baie van my vriende, soos by die skool en by die skool vra my, wat het gebeur? Want ek, soos wat ek was, het ek baie verander. Nie net het ek baie geleer, maar ook goeie verhoudings gebou. Ek het ook my Christus ontvang en dit was vooral baie speciaal. Want dit het vir my geleer om Bybelstudie te doen en om nuwe maats te maak en met God te praat asof hy my beste vriend is. Vir 5 dae lank belê hulle letterlik in hierdie kinders op hulle eie vlak. En ons kon duidelik die verskil sien in haar lewe nadat sy die kamp bygewoon het. Haar skoolhoof het haar beloon en meriete gegee omdat sy so goed gedoen het in die projekte hardloop van die kindkamp. So, skryf in vir hierdie jaar se 2019 kindkamp en maak seker jy boelie nie ander kinders nie.